Ek en Tebello het afgespreek dat ons mekaar by die stembus sal sien. Gaan ons jou ook daar sien? Goeiedag, ek wil met jou praat oor die verkiesing wat plaasvind op 29 Mei 2024. Ek wil vir jou 'n storie deel wat letterlik gister met my gebeur het toe ek my bakkie ingeneem het na 'n plaaslike handelaar om te diens. Ek moes huis toe geneem word deur een van die drywers en die drywer se naam is Tibello. Hy's 'n 31-jarige man. Met sy gesin woon hy in Kayamandi. En ek vra toe vir hom op pad huis toe, hoe voel hy oor die verkiesing? En sy reaksie was hy gaan glad nie deelneem nie. Om die waarheid te sê, hy neem al vir jare nie deel aan verkiesings nie. Sy rede is, hy sien geen verandering nie. Hy sien nie die nut daarin om deel te neem nie. En toe vra ek vir hom 'n paar vrae. Ek vra vir hom in die eerste plek, is jy bereid om die risiko te loop om geen verandering vir die res van jou lewe te sien nie? Want as jy nie stem nie, dan kies jy eintlik vir geen verandering nie. Hoewel as jy wel stem, en laat ek nou so sê, stem vir iemand anders as die wat jou teleurstel. Stem vir mense wat met die waardes saamstem wat jy jou mense grootmaak, jou kinders grootmaak. Dan stem jy eintlik vir die kans op verandering. So ek wil sommer aan die hand van Tibello se storie jou aanmoedig om te stem. Toe ek uitklim by my huis, toe sê Tibello, sien jou by die stembus. Mag ons almal deelneem met die moontlikheid en die hoop in ons harte dat dit vir almal 'n beter plek sal word. En dan wil ek jou sommer aanmoedig, as jy 'n gemeenteleier is of iemand is wat graag wil deelneem om 'n waarnemer te wees op die 29ste Mei, gaan kyk in die geskrewe gedeelte wat die video beskryf. Daar sal 'n skakel wees wat vir jou die kans gee om te registreer. Let wel daarop, daar's net geleentheid tot 26 April. Mag dit met jou goed gaan.